Hi baie welkom by 'n nuwe weekse les in ons reeks oor die evangelie volgens Markus. Ons is die week by les 6 wat die hart van volks. Vandag is ons by Sondag 4 Augustus en ons les vir vandag is mensgemaakte tradisie teenoor God gegewe voorskrifte en handel oor Markus 7 vers 1 tot 13. Kom ons lees dit saam. Markus 7 vanaf vers 1. En die fariseërs en sommige van die skrifgeleerders wat van Jeruselem gekom het, het by hom saamgekom. En toe hulle sommige van sy disippels met onrein, dit is ongewaste, hande sien brood eet, het hulle dit afgekeur. Want die fariseërs en al die Jode eet nie as hulle nie deeglik die hande gewas het nie, omdat hulle vashou aan die oorlewering van die ou mense. En wanneer hulle van die mark kom, eet hulle nie as hulle nie gewas het nie. En baie ander dinge is daar wat hulle aangeneem het om te onderhou, die wasry van bekers en kanne en kopergoed en bedde. Daarop stel die fariseërs en die skrifgeleerders hom die vraag: "Waarom wandel u disippels nie ooreenkomstig die oorlewering van die ou mense nie, maar eet brood met ongewasde hande?" En hy antwoord en sê vir hulle: "Tereg het Jesaja oor julle geveins, dit's geprofeteer, soos geskrywe is." Hierdie volk eer my met die lippe, maar hulle hart is ver van my af. Maar tevergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat geboue van mense is. Want terwyl julle die gebod van God nalat, hou julle aan die oorleweringe van mense vas. Die wassery van kanne en bekers en ander dergelike dinge van dieselfde aard doen julle baie. En hy sê vir hulle: "Julle verstaan dit goed om die gebod van God op syte te sit." en so julle oorlewering te onderhou want Moses het gesê eer jou vader en jou moeder en hy wat vader en moeder vloek moet sekerlik sterwe maar julle sê as 'n mens aan vader of moeder sê enige voordel wat u van my mag geniet is korban dis 'n offergawe dan laat julle hom nie meer toe om iets vir sy vader en sy moeder te doen nie so maak julle dan die woord van God kragteloos deur julle oorlewering wat jyle bewaar het en dergelike dinge van dieselfde aard te doen jyle baie. Môre se les gaan ons nader kyk na die hande was gedeelte van hierdie skrif. Maar dit kom daarop neer dat hierdie reël wat hulle gehad het van hande was niks met die higiene te doen gehad het nie, maar alles met tradisies of soos wat die Bybel dit stel hier die oorlewering van die ou mense. Jesus antwoord nie hulle vraag nie, maar wys aan hulle uit hoe doelloos en gevaarlik hulle mensgemaakte tradisies is wanneer dit in teenoorstelling met die wet van God staan. Die woord korban word hier gebruik. Dit het verwys na iets geld of eiendom of een of ander inkomste wat kwansies aan God gewy is en daarom dat aan God gewy is, dit nie gebruik mag word vir hulle ouers wat behoeftig is nie. Hierdie korban was dan gebruik om die gebod wat sê eer jou vader en jou moeder te omsy, wanneer dit kom by die ondersteuning van jou ouers met finansies. Duidelik gegrond in geldgedigheid en selfsugtigheid en nie net dit nie, dit is bloot immoreel. Hoe kan jy weier om jou ouers te help en dan God se naam te gebruik om jou gierigheid te probeer verskoon? Is daar dalk iets in ons lewens waar ons tradisie gebruik om ongehoorsaam aan God se wette te wees. So iets kan baie subtiel en onoogopvallend wees. Vader, maak asseblief my oë oop waar ek vir tradisie redes of enige ander redes u woord ongehoorsaam. In Jesus se naam. Amen. Dankie dat jy vandag saam geluister het na hierdie potgooi. Loer gerus môre ook in. Vermorese les. Tot volgende keer. God se regte seën.